Goeiedag. My naam is Surita Jordaan. Ek is van Somerset-Wes. Ek is 43 jaar oud, 22 jaar gelukkig getroud en 3 tieners. Dit is my groot voorreg om een van SARIE se top-30 finaliste te wees. Die SARIE tydskrif is my groot bederf, propvol inspirasie. Ek werk in die filmindustrie as model en aktrise. Ek geniet dit vreeslik baie. Dis vol verrassings. Onse gesin hou van toer. Ek hou van bergklim en draf. Lewe voluit.